23 en 24 februari is dit weer tyd vir die Williston Skou. En ek gesels met Wilhelm Steenkamp, hy is visie-president. En Wilhelm, ja, ek weet die Noord-Kaap het ook goeie reën gehad. Is dit die geval daar by julle in die Williston omgewing? En indien wel, beteken dit goeie nuus vir die Skou? Liesel, ek moet sê, dit vir die Skou self en vir die gemeenskap beteken die reën wat geval het baie. Ek moet sê dit sommer die boere se gemoed lekker gelig om die nuwe jaar met nat grond in te gaan. Maar ek moet sê hier is dele in Williston, meer die noordelike dele van Williston het dit minder gereën. Dit het nou nie so gereën soos wat soos die ander dele reën gekry het nie. Maar ja, ons is dankbaar vir elke druppel wat geval het en dit is 'n goeie begin vir die somer. So ons is baie opgewonde vir die somer wat voorlê. Julle het altyd 'n groot verskeidenheid skaapras kompetisies. Enige kampioenskappe waarvan jy ons kan vertel tydens vanjaar se skou? Ja, ons het elke jaar een van ons mikpunte elke jaar is om te sorg dat die skaapkrale, die kleinveekrale elke jaar vol is van die Vrydag tot die Saterdagmiddag. Toe ons wil sorg dat die krale vol is daar. Sal ek sê vir elke gas of elke iemand wat die skou kom ondersteun dat daar diere is. So ja, ons is vir jaar weer baie bevoorreg om 'n groot verskeidenheid van diere aan te bied. Ons het weer die SA Afrikaner Kampioenskappe wat vir ons 'n groot ding is. Dit is enig in sy soort. Daar's nie hulle bied dit die SA Afrikaner skou het eintlik al uitgesterf en ons bied die SA's bied ons nou elke jaar aan by ons die laaste 3 jaar wat ons baie pluimpie vir ons, dat ons dit nog, dat die SA's almekaar gekies word om by ons aan te bied. So ja, dit is baie nice, wat dit baie uitsien daar ook, en die competitie is ook altyd baie straf, so daar is altyd baie mooie diere. Ja, en dat is elke jaar die, ons Williston boerbokkampioenskappe is ook altyd baie sterk, ons het tussen 200 en 300 bokke altyd, goeie kwaliteit bokke, en dan dorpers, wolskaap, melkbokke, ons het al paar jaar die SA melkbokkampioenskappe ook aangebied, die melkbok kwaliteit is ook altyd baie sterk en baie goed. En ja, dan het ons gesien, ons het laas jaar die SA van Rooi ook aangebied. Ons het nou nie, hulle bied net elke tweede jaar hulle SA kampioenskappe aan, wat ons nou nie vir jaar weer aanbied nie. Maar ja, ons kyk so na 500 diere, inskrywings 500 diere en dit is in 30 en 40 vertonings wat al die rasse vir ons gaan hulle klein vee bring, so ja, so die krale gaan weer vol wees en die kompetisie weet ons gaan weer baie sterk wees. Julle doen altyd moeite met die opkomende boere sover die slaglam kompetisie betref. Vertel ons bietjie daarvan. Ja, ons het altyd die Williston Skou se slaglam afdeling is altyd 'n groot hoogtepunt by die skou. Dis sommer so onderlingse kompetisie ook tussen die manne wat hulle altyd doen so, maar ja, en die kwaliteit is ook altyd baie hoog en so ons het elke jaar kyk die diere wat hier tentoongestel word in die karkasse en die lammers wat geslag word, gaan altyd verder sê maar na die volgende kompetisies toe goed en ons het altyd baie staanplekke, goeie staanplekke daar en goeie pryse wat daar gewen word deur die boere. En wat ons vir jaar ingebring het is 'n interdorp kompetisie. So die omliggende dorpe gaan soms 'n bietjie te mekaar ook deelneem. Dis nou meer die kommersiële boere wat nou gaan ook te mekaar deelneem soms 'n bietjie vir interessantheid. En ja, dan die ons opkomende boere, ons word baie goed ondersteun deur hulle by die skou se slaglam, by die slaglam kompetisie en die kwaliteit elke jaar raak net al hoe beter want hulle maar dis ook maar jy wil elke jaar wil een as jy een nou vir laas jaar 50 gekom het, wil jy hierdie jaar beter doen met sy lammers so goed. So die mense is regtig hulle is baie geïnteresseerd om deel te neem en die 2 jaar terug weet ek het die opkomende boere het hulle die kompetisie gewen, het hulle die kommersiële boere gewen. So dit was nogal, dit het eintlik wel die manne baie aangemoedig om nog betrokke te raak en beter diere in te skryf en hulle kwaliteit ook beter te maak. So ja, as die opkomende boere, ons doen baie moeite om hulle op te betrek. Hulle kom in waar hulle as die diere geslag word, kan jy nou kom kyk hoe hulle gemeet word en gesny word en hoe die punte toegeken word. So hulle betrek die mense by dat die mense presies weet hoe loop die proses van die slaglam kompetisie goeders en ja, so motiveer ons mense om en die opkomende boere om die volgende jaar weer deel te neem. So ja, ons het vir jaar weer 'n baie groot belangstelling en die omliggende dorpe is baie, sal ek sê, sien baie uit na die kompetisie wat ons gaan hou. Die Williston Skou is natuurlik bekend vir hulle perdevertonings. Wat gebeur vanjaar?
Yes, nee, nee, ons het weer vir jaar, die perde is maar soos elke jaar 'n groot hoogtepunt op ons skou kalender, op ons skou program. Ons kyk vir daar vir jaar so na so tussen 90 en 100 perde wat gaan kom. Daar is al 'n klomp inskrywings, maar ons maak reg vir so tussen 90 en 100. En ja, hulle kom van wyd en suid. Dis regtig van oral oor die land kom die mense. Dit is regtig vir ons 'n riem onder die hart dat die mense so ver kom om te kom skou. Om met hulle perde, want dit is maar kostes betrokke en goed, so hulle kom ver om te kom skou en in ons omgewing is die skoue is maar min skou, die skou het baie uitgesterf en so die mense, daar's 'n geleentheid om hulle diere teen ander diere te kom meet. So ja, so met dit gesê is ons baie bly dat die mense nog ons skou die perde afdeling so groot ondersteun en vir die beoordelaars wat van ver af kom om op te kom beoordeel by ons skou. Wilhelm, sover ek weet, is die Suid-Afrikaanse jeugskou ook op Williston gebore. Gaan julle vanjaar weer so 'n jeugskou aanbied? Yes, nee, ons het ons gaan vanjaar weer, ons doen baie moeite met die jeugskou, want soos ons almal tog maar weet, die kinders en die jeug is die toekoms van die skou en van landbou in Suid-Afrika. So om die kinders lief te maak vir landbou en vir boerdery. Doen ons baie moeite om die kinders te betrek by die skou. So ja, ons het vir jaar weer 'n groot jeugskou wat is besig is om te beplan en ons kry 'n goeie samewerking met die Namakwa streek. Die Namakwa streek, dis nou hier van ons af op Appington se kant toe. Het ons werk baie lekker saam met hulle. Goed, hulle help ons met die beplanning en die borgers soek vir dit ook. So ja, so hulle ja, werk ons lekker mee saam en ons kry baie goeie ondersteuning van hulle af. En ja, die kinders kom, soos ek sê, van wyd en suid af. Ons kry kinders van Oakdale, daar onder Riversdale se wêreld, Klein Willem, hulle kom van oral af om te kom hier skou by ons waar ons baie bly is. En ja, daar is ook maar so 'n ding kan ook die plaas wat sonder borge nie. Ons is borge baie afhanklik van borge af en daar het ons vir Afriforum en Job Honnekos, hulle het is ons groot borge by die heerskou. Hulle help ons regtig, ondersteun ons baie daar om vir die kinders die moeite werd te maak om te kom en die pryse ook die moeite werd te maak vir die kinders om hulle te aan te spoor om volgende jaar weer te kom. Waarna kan besoekers nog uitsien? Ag, yes, ja, nee, ons het 'n vol program. Ons het regtig 'n vol program by die skou vir jaar. Ons het so 'n bietjie buite die boks gegaan en ons het vir Appel gekry om vir Saterdag aand, die skou nou verby is Saterdag aand, kom tree Appel vir ons op. So ons vir die skou op 'n hoë noot afsluit en skoue is soos maar groot Afrikaans. So ons is Appel gaan vir ons lekker kom vermaak met sy Afrikaanse musiek en sy lekker Amerikaanse boere musiekie, maar sy tipiese Afrikaans wat hy sing en al so. Ja, okay, dan is daar vir groot en klein vermaak by die skou. Daar is letterlik van enige iets wat die kinders vanaf vermaak wees en dan gaan ons het baie stalletjies, baie landbouuitstallers, mense wat van ver af kom om landbouprodukte en landbouuitstallings te kom doen. So ja, so daar gaan vir enige iemand gaan daar van iets wees. Daar gaan ons tips braaityn gaan oop wees. Die manne kan lekker kuier en gesels en ons het baie buitemense wat kom en reuniegroepe wat kom. So dis sommer 'n geleentheid waar daar weer mense by mekaar kan kom, die gemeenskap by mekaar kan kom en sommer weer ou bande kan optel. En ja, soos ek maar altyd met so 'n skou het is ons maar afhanklik van ondersteuning van buite af met borge. Borge is maar 'n groot ding wat ons is baie dankbaar vir borge wat ons ondersteun. As ek sommer 'n paar kan noem, by die slaglam kompetisie het ons vir die RPO ondersteun ons baie groot by die slaglam kompetisie en dan Karoo Lam is een van ons groot borge by die slaglam kompetisie en dan Kavalier, ons Williston Abattoir beheer van Kavalier, hulle ondersteun ons ook baie groot by die slaglam kompetisie en Hestenie ry al die karkasse van die af is hulle ons verspreider na die ander markte toe en Hestenie het ons ook 'n groot bydrae gegee. So ja, so ons is baie dankbaar vir hulle wat ons daarby help om die skou sukses te maak en om die slaglam kompetisie vorentoe te vat. En dan sommer nog een laaste groot een is by Appel het ons vir G7 is renewable energies. Hulle het ons hulle genade om vir ons te help met om vir Appel te kry en ja, en hulle het aan boord gekom en hulle maak dit vir ons moontlik om vir Appel hiernatoe te bring. En ja, dan ons hoofborg van die hele skou is Agri Expo. Nou Agri Expo is groot betrokke by al die landbou skoue in die Kaapland omgewing.
en hulle doen enorme werk om landbou te bevorder in die jeug en op die platte land en oral. So ja, so ons is baie dankbaar vir AgriExpo wat se bydrae hulle doen en maak teenoor ons skou en al die skoue in die Wes-Kaap en die Kaapland omgewing. Vir hulle dankbaar vir hulle groot bydrae en ja, sonder hulle kan ons hier skou aanbied nie. Daar is 'n drastiese afname in skoue op plattelandse dorpe, maar julle skou groei van krag tot krag. Dalk het jy vir ons die geheim en dalk kan jy vir ander skoukomitees se raad gee. Ag, ek moet sê ja, die skou lê die Wilhelm gemeenskap baie na in die hart. So ons die hele gemeenskap is betrokke by die skou. So ons is letterlik van die een wat die steak braai tot die een wat die krale skoonmaak en die terrein regkry, is die hele gemeenskap betrokke. Dit is regtig vir ons 'n gemeenskapprojek om die skou 'n sukses te maak. Ons as bestuur, ons is 'n wonderlike bestuur wat lekker saamwerk. Ons het 'n goeie president, ook Kies Koetsee wat al jare ons president is. Hy hou ons lekker by mekaar en hy is altyd oop vir nuwe idees. So ja, so ons is die bestuur is eintlik maar net die manne wat die, sal ek sê, die ding aan die gang hou of die reëlings tref en die werk doen, maar ons het die gemeenskap ondersteun ons ongelooflik baie. Ons het elke die tannies wat die pannekoeke bak en die mense wat die braaivleis braai en goeders is die mense uit die gemeenskap uit want hulle weet wat se dit is 'n groot inspuiting vir die gemeenskap op finansiëel en ja, so ons die skou is vir ons baie baie kosbaar in die Karoo en ja, dit is maar net goeie samewerking. As ek moet sê, goeie samewerking, dit is maar ons sukses van ons skou op die oomblik. Vir meer inligting oor die skou, wat stel jy voor Wilhelm om jy af te sluit? Julle kan ons Williston Landbouskou, ons het 'n Facebookblad wat julle kan gaan op Williston se Facebookblad. Daar is ons is baie aktief op ons Facebookblad. Daar kan julle al die besonderhede kry van stalletjies waar jy wil adverteer, die verblyf opsies daar, wat julle programme is daar, wat jy kan wat ons alles aanbied en ja, en die verblyf, soos ek nou gesê, die verblyf opsies daar en die inskrywingsgelde en alles is daar. So op ons Facebookblad Williston Landbouskou, daar sal julle ons sekretaresse se nommer ook kry en ons president se nommer kry en hulle sal al die antwoorde vrae vir julle beantwoord. So daar is maar die go-to is maar Facebook. So gesels die visiepresident van die Williston Skou Wilhelm Steenkamp en onthou daardie datums, dit is 22 en 23 Februarie, die Williston Skou. Maak gerus 'n draai.